Corinth. En ons eerste vers wat ons lees is Efesiërs 5 vers 18 tot 19. Be filled with the Spirit, addressing one another in the Psalms. So om die psalms te ken en om dan deur die psalms eintlik te praat, want dis wat Dawid ook gedoen het. Hy het God geloof en geprys, hy het voor die ark uitgedans met lofsange en aanbidding, geestelike liedere en regtig vir God to make melody for him. Nou daar's verskillende vorme van worship. Mens kan bid deur lofprysing en aanbidding en om beter net stil te raak op voor hom en net in sy en natuurlik ook worship kan ook hof hê wees, né? Nee? Geestelike oorlogvoering. Maar dan sê die Here, en ek weet nie of jy die situasie onthou nie waar Jesus met sy disippels gesels het en hy sê vir hulle, hoorie, ek gaan na my Vader toe. Uit die aard van Petrus se persoonlikheid sê Petrus toe natuurlik, nee, jy kan nie gaan nie. En Jesus sê, maar ek bestraf Satan wat nou deur jou praat. En hy sê, want ek stuur vir jou 'n helper. As ek nie na my Vader toe gaan nie, stuur ek nie, kan ek nie helper vir jou stuur nie. Hy sê, and the helper, the Holy Spirit, whom the Father will send in my name. Hoor julle die Triniteit, die drie eenheid. In my naam, he will teach you. So weet, dat as jy in Jesus Christus glo, is die Heilige Gees in jou. En daarom sal die Heilige Gees jou alles leer wat jy nodig het om te weet. And he will teach you all things and bring to you remembrance all that I have said to you. Hy sê met ander woorde, die Gees gaan jou help om goed te onthou en om goeders te weet. En dan lees ons in Johannes 16 vers 7, Nevertheless, I tell you the truth, it is your advantage that I go away. Want onthou, Jesus as 'n mens kon nie oral wees nie. So ek moes as mens terug gaan hemel toe, sodat die Gees, en baie mense besef dit nie, ons leef nou in die tydperk van die Heilige Gees. For I do not go away, if I do not go away, the helper, then the comforter, will not come to you. But if I go, I will send him to you. Vader is in die troonkamer, Jesus sit aan sy regterhand, die Gees van God is nou besig om hier te werk. Nou hier is my belangrik, die volgende, wie is die helper? He is your comforter. Ons moet hom beleef as ons comforter. Ons moet weet, hy is ons comforter. As ons hier moeilike goed gaan, dan is dit waarna ons moet gaan. En dis hoekom ook as jy 'n berader of 'n sielkundige of iemand sien, dan moet daai persoon die comforter aan jou bekendstel. En ons moet die comforter gebruik om saam met ons te werk, of vir ons te werk. Dan advokaat. Ek het dit al beleef. Julle het waarskynlik dit ook al beleef, waar jy dalk vals beskuldig word deur goed. En dan sê God, bly net stil, want as jy stil bly, kan die Heilige Gees as advokaat vir jou intree. En dan jou intercessor, dit is gebed. Dat die Gees van God beteken namens jou bid. Ek het vanoggend vroeg wakker geword, 'n vrou wat ek ken, sy man is donderdag in 'n motorongeluk oorlede. En ek het net sy het swaar op my lyf gewees vanoggend en ek het vir haar na gesin gebid. Dat die Here ons beteken die Gees van God binne in jou wil hê dat jy moet intercede, dat jy moet bid. Jy dink dalk net aan iemand en die persoon begin net swaar op jou hart lê. Begin dan net vir daai persoon bid. Ek het 'n getuienis van 'n ou, hy sê hy word in die nag wakker en hy hoor, hy ervaar net 'n swaar drukking op sy hart vir sy broer. En hy begin net van bid en bid en bid. Die volgende oggend sê sy broer, weet jy sou nou nooit gebeur wat gebeur vannag met my nie, ek ry. En ek besluit om af te trek en koffie te koop. En as ek nie afgetrek het en koffie gekoop het nie, dan was ek dood. Dan was ek in die motor gaan te trok oor my gery, want dit het ongelukkig met die ander mense gebeur. En sy gebed, sy broer se gebed, het sy lewe gered. So die oomblik wat jy eintlik bekommerd is oor iemand, of iemand lê swaar op jou hart, begin vir daai persoon intree. Dan 'n counselor, ek weet nie of julle dit al beleef het nie, waar jy vir mense bemoedig en vir hulle raad gee, en dan denk jy, wat, ek het terapeut geword. Ek het nie geweet eers, ek weet hierdie goed nie. Dit is nie jy nie, dis die Heilige Gees wat deur jou die terapie vir daai persoon gee. En daarom
moet ons ter alle tye God die eer gee vir alles. Ja, ek dink ek het julle vertel van die vliegtuig wat ek in die vliegtuig gery het en wat God vir my openbaring gegee het van 'n persoon. En dit was nie oor my nie, dit was die counselor wat die Heilige Gees is wat daai persoon se lewe wil laat red. Sterkte. Mens gaan partykeer deur moeilike goed en dan kyk jy terug en dink jy, ek weet nie hoe ek hierdeur gekom het. Dan sit die krag van die Heilige Gees wat jou deur die situasie gedra het. En hy soek jou standby. God is by jou, punt. Immanuel God, hy is jou Jehovah Rapha, geneesende God. Jehovah Shammah, die God by jou. Jehovah Jireh, die God wat voorsien. Adonai, ons meester. Hy is Immanuel God wat by jou is. Dan sê hy, and when he come, he will convict the world of its sin. Die Gees van God oortuig mense dat hulle goed verkeerd doen. Dis nie ons werk om dit te doen nie. Dit is die Heilige Gees wat die persoon moet oortuig. And of God's righteousness. God wil hê dat ons in right standing with him moet wees. So wanneer is ons in right standing? Wanneer ons in Jesus Christus glo. As ons in Jesus glo, dan kom ons in right standing met God die Vader. As gevolg van die kruis, nie as gevolg van ons eie te doen. And the coming of judgment. Te weet, daar gaan 'n dag kom wat God ons kom haal. En dan moet ons weet, ons is reg. En hoe toets ons ons eie lewenspad? Hoe, Here, maar hoe weet ek ek is reg? Hoe weet ek die pad wat ek stap is U? Hoe weet ek hierdie is deel van U? Gaan toets dit in die vrug van die Gees. Dit moet lynreg wees met die vrug. I say, walk by the Spirit and you will not gratify the desires of the flesh. Okay, leer my dan, Here, wat is die vrug van die Gees dan? If you are led by the Spirit, you are called. You are now on longer under the law. Want die Gees van God lei vir jou. Ek onthou toe ons nou in die beloftebos toe ek gedoop het te kom, die een vrou na my sê, "Sjoe, maar julle is baie onorthodox." Ja, ons is baie onorthodox. Want die oomblik, when you are led by the Spirit, dan kan jy beteken goed aanvang wat nie in jou kop vir jou sin maak nie. Ek gaan gou daar pos, ek gaan iets deel. So, ons ken hierdie, ons moet dit weer hoor. So die vrug van die Gees is liefde. Wanneer ons iets doen, vra altyd jouself af, doen ek hierdie in liefde? Spreuke 4 vers 23. Wees veral versigtig wat in jou hart omgaan, want dit bepaal jou lewe. God loves a joyful giver. So as jy gee vanuit 'n plek van skuldgevoelens, nee. As jy gee, gee jy uit 'n plek van joy, vreugde. Of as jy doen, doen dit uit 'n plek van vreugde. En ek bedoel, ons almal gaan hier 'n crazy en 'n regmerkie kry erns. Okay, Here, help my om altyd te gee uit vreugde uit. Vrede. As jy besluit moet maak, die vrede van God, Filippense 4 vers 7, die vrede van God wat alle verstand te bowe gaan, sal oor jou die wag hou in Christus Jesus. Dan, kindness. Is ons kind teen mekaar? Die patience genoeg. O, dankie. Dis Petrus daai een. So kom jy hom tel. Geduld. Partykeer leer die Here vir ons geduld met 'n siekte. Partykeer leer hy vir ons geduld in finansies. Partyke leer God vir ons geduld in verhoudings. Ons het by Okkie gehoor dat woede is byvoorbeeld 'n demoon. Dit is glad nie van God af. Jy kan kwaad voel en jy kan sê jy's kwaad, maar jy mag nie aggressief reageer nie. Kindness, be kind. Goodness, om goed te wees, om, Here, Gees van God, help my om inherent in my mens wees, goed te wees. Vir my om vandag hier te staan is faithfulness, om in die oggende vroegie aan te kom en alles reg te maak is ook faithfulness, verstaan jy, dit is to do it in the faith.
om met die vrouwenkampen te doen is faithfulness, want ek berei voor vir sekere hoeveelheid, vertrou die Here, reis hom toe, vertrou hom vir wat hy daar wil kom doen. Faithfulness. En allemaal wat hier is, is ook faithful. Ja, om hier te wees volgend. So against such things, is there no law? Jy het selfkontrol vir gemis. Het ek hom gemis, ja, dankie my maat. Het ek hom nie getik nie. Ja, hy is op die prentjie, maar hy is nie. Het ek hom nie gesê nie. Ja, onder gentleness en selfkontrol. Maar dankie. Excuse, het ek hom nou gemis, dankie Heinz. So gentleness, om 'n sagte gees te hê en om selfbeheersing, daai is 'n rol binne. Dis ek hoe ons ombou mis. Jy is lekker wakker. Som gaan regmaak. Ja, so gentleness en self-control is om gentle te wees met die mense eintlik hier naaste aan jou. Dis maklik om gentle te wees al buitekant, waar jy nie verhouding het. Maar om gentle te wees met die mense wat naby aan jou is en selfbeheersing. Dis 'n moeilike een. Ek dink die moeilike een is met die mislike mense. Ja. Mislike en almal stik. Ja, die moeiliker mense. Ja. So dan, die vrug van die gees, ek het al hierdie goed met julle gedoen, maar dit is goed om net weer te fresh up op dit. So in 1 Korintiërs 12 vers 1 en 4 tot 11 is dan, ek wil dit vir julle wys, wisdom. Jy werk met 'n vriendin of 'n vriend en jy gee vir hulle hierdie wysheid en dan dink jy maar jy weet nie waar kom jy daarin nie. Jy ken dit nie. Maar ek gee vir jou raad wat ek self nie weet nie. Dis die wysheid van die Heilige Gees. Dan kennis, jy weet goed van mense wat jy nie weet hoe jy dit weet nie, maar jy weet dit, het jy al dit beleef. Dis die kennis van die Heilige Gees. Geloof in Jesus Christus. Dit is die Gees van God wat jou oortuig het om te glo. Genesing, profesie, praat in tale, interpretasie van tale, onderskeiding van gees, jy kom in 'n plek en jy besef iets voel nou vir jou lekker nie, dan moet jy bid en dan wonderwerke. So as jy gaan lees daar in Efesiërs 4 vanaf vers 11, God works apostels, profete, evangeliste, pastors of teachers. Hoe werk die Here? Nou jy gebruik jou hand. So, kan so maak? Dis jou profete. Jou langste vinger, evangelis. Ringvinger is jou herder. Dan sy jou teacher. As jy al vier saamvat, is dit jou apostel. Kan ons maar gou doen? Profeet, evangelis, herder, leraar, apostel. So, daar gaan jy hom sien. Excuse gedaan. So, wat, hoe werk God? God werk deur die vyfvoudige bediening. Purpose, to equip the saints for the work of service to the building of the body of Christ. Tot wanneer? Until we all attain to the unity of the faith and of knowledge of the Son God, to a mature man, to the measure of the stature we belong to. So, dis eintlik maar tot Jesus kom. So, God gee dit vir ons, sodat ons mekaar kan toerus, totdat God ons kom haal. Dis waarvoor dit nodig is. So, jy kan baie keer ook baie lief, dit wat jy eintlik lief voor is, dit wat jou passie is, is baie keer jou calling. Hou daarvan om te profeteer, dan is dit waarskynlik dit. Hou daarvan om evangelie te doen, herder, teacher, of jou van al vier apostel. So dan besef jy wat een van daai is dit. Goed, dan lees ons, we have different gifts according to the grace given, prophecy, serve, teach, give encouragement, give generosity, lead, showbird. Sien julle om? So jy kry verskillendes. Kyk gou daar, ek het vir julle opgesom. 1 Korintiërs 12, Efesiërs 4 en Romeine 12 vers 6 tot 8. So jy hou daarvan om diensbaar te wees, die koppies te was na kerk, die goedjies uit te pak, te help, mense te bemoedig, te gee. Wat ek julle vertel van die cadaver outgive God. Ek kan nog gou weer daar stop, want ek wil nie nie. Dan om leiding te vat. En leiding neem is met jou kinders, is by die werk. Dit is enige plek. Mercy is om genade te gee, om te help,
en om te guide. Dis alles gifts. Nou daar's nog 'n verdere opsomming van die verskillende soorte wat ons gaan kry oor spiritual gifts. Ek gaan nou nie in detail in nie. Weet daarvan. Wil jy gou vinnig vir hierdie leer? Daai op die groepie sit. Kan ons vir op die groepie sit, ja? Vir jy daai en die vorige slag. So met ander woorde, daai is Romeine 12. Prophecy, serving, teaching, ons nog gedoen. 1 Korintiërs 12 weer. Efesiërs is die vyfvoudige en dan 1 speaking and serving. Dis alles jou gifts. So as 'n vraelys wat wat 'n mens hulle kan doen. So dan wil ek gou vir julle verduidelik, the gifts of the spirit is knowledge, kennis, en saam met kennis is wysheid, insig en discernment of spirit. Doing is faith for miracles, healing and work of power, speaking, tongues, interpretation and prophecy. So dit word so in 3 verdeel. Hierdie een is op my favorite. As jy gaan kyk, ek het dit al vir julle verduidelik, maar Koenonia moet dit baie mooi weet. Jy ken die arend se vlerke, en onthou dit, so hulle hardloop saam. As jy wysheid het, gee jy wysheid met liefde. As jy kennis beleef, vind daar joy, vreugde plaas. As jy geloof het, is jy vrede, genesing, is baie keer moet jy long suffering doen, wonderwerke met gentleness, prophecy, dis moet hy 1 Korintiërs 14 vers 3, jy haal die goedheid uit die mense uit. Dis nooit negatief en afbrekend en kritiek nie. Discernment of spirit het die regte geloof nodig, dit kan ek jou beloof. Tongues is meekness. Jy kry 3 verskillende soorte bidtale eintlik. Die ene is 'n persoonlike intieme gebedstaal, waar jy wakker word en jy voel gelei om in jou taal te bid. Jy weet self nie waar jy bid nie, maar jy vertrou God vir die deurbraak en wat ook al. En dan kan daar gedagtes in jou gedagtes kom om dit te verstaan. Dan is dit in 'n kerk. As iemand gelei voel om op te staan en te bid in tale, moet daar 'n uitleg wees. As ek opgestaan het en bid in tale, was ek gehoorsaam. As jy die uitleg gekry het, en jy het nie kom gee nie, was jy ongehoorsaam, nie ek nie. Hoor jy die, en baie mense is bang en sê, maar goed, ek het nie, ek weet nie of ek reg gehoor het nie. Dis vir jou beter om op te staan en te kom sê wat jy gehoor het, en wees gehoorsaam en vertrou God. En dan, ja, interpretasie dan. So, may God give you the spirit of wisdom and revelation in the knowledge of Him. En vraag vir dit. Ek gaan nou net gou vir verduidelik wat ek nou gaan doen. Julle sien nou, waar trek ons oor die terug gaan? Julle sien nou daai, ek gaan nou hierdie, die wat ek het, gaan ek gou vir julle in die Bybel wys. Prakties wat gebeur het, wil jy gou ietsie sien wat lê? Ja, ek wil gou Sandra vra, wat is die discerning of spirits? O, skus. Okay. Dan het gesê 'n mens het ek gaan vir jou verduidelik. 5 nodig vir dit. Ja. So met ander woorde, jy stap in 'n plek in en jy tel op, iets is nie nou lekker in die plek. So dis onderskeiding van gees. So jy kom achter dat, jy is nou of demone, hulle demoon ruik baie so swaal. Dis so swaal reek, dan weet jy die demoniese aktiwiteit aan die gang. Baie keer as jy in 'n kroeg instap, of jy stap in mense se huis in, en jy voel iets is nie nou hier kosher nie. Iets is nie nou reg nie, wil jy iets sê? Kan ek voorbeeld gee, ja. Ons oudste dokter al Ries, jy daai. Ek het hulle al allemaal beleef. Ja, op verskillende tye. Ja, hierdie gaan nie, hierdie gawes is nie iets wat jy besit nie. Ja. Dis soos, die Here het 'n reservoir in die hemel, en wat jy nodig het, gee hy vir my om jou te help. Ek besit dit nie, nou breng ek al oor. Dit word net, dis water, dit is die water van die troonkamer af, ek het 'n pyp, ek het 'n kraan, en die water beweeg deur. So, ek onthou toe ons 'n vrouwekamp gehad het daar by Zwartkloof, het ons allemaal die discernment of spirit nodig gehad, waar sy nou, daai nodig gehad, vir die goed waarmee ons daai tyd gekonfronteer was. So, dit wat God wil laat gebeur, as jy kyk na Jesus, Jesus het alles en alles geopereer. Dit het afgehang van wat nodig was om te doen. So, as jy in diens staan van God, gaan aan jou toerus met alles wat jy nodig het, vir die situasie waarmee jy geconfronteerd word. So, ek wil nou gaf julle hier wys, byvoorbeeld, ek wil, die van julle wat weet, nie sê nie, maar hier kom Elisabeth, excuse, dat ek het gauw weer terug gaan. Julle onthou nou hierdie, ne? Kennis, wysheid, kennis, geloof, geneesing, wonderwerke, profesie,
Hierdie is hoe jy die Heilige Gees gaan raak sien. Gaan raak sien wat gebeur. Nou kom Elisabeth en Maria kom na Elisabeth toe. Elisabeth is swanger met Johannes. Maria is swanger met Jesus. Lukas 1 vers 15. Johannes is gevul met die Heilige Gees. So sy gees tel Jesus op in Maria en hy skop. Toe word Elisabeth met die Heilige Gees vervul. En sy sê, wat 'n voorreg is dit, dat die moeder van my Here my kom besoek. So hoe het Elisabeth geweet dat Maria swanger is met Jesus? Dit is nogal toevallig in die laaste Chosen reeks, die Chosen 4, het hulle wys hulle dit. Kan ek maar sê? Hulle moet hom uitfigur, want die Here het my geleer. Dink gou mooi. Wat sy ook manifestasie van die Heilige Gees, filled with the Holy Spirit, cried out in a loud voice, en sy sê, Maria, jy is swanger met Jesus. Wat drie van die gawes van die Gees is daar na vore gekom? Discernment is wanneer jy geesonderskeiding het van geeste. So dis nie dit nie. Wat 'n vervulling met die Heilige Gees met Elisabeth. Knowledge. Sy het iets geweet, wat sy nie geweet het nie, maar sy het geweet. So die vervulling van die Heilige Gees... Sy het geweet dat Maria swanger was. Nee, die vervulling van die Heilige Gees deur Elisabeth was kennis. Jy ontmoet iemand en jy weet iets van die persoon, maar niemand het by jou geskinder nie. Jy weet het nie. Dis die kennis van die Heilige Gees. Ek het gistermiddag sit ek in 'n restaurant en twee mense loop by my verby en ek weet goed van hulle. Maar ek het niks gedoen nie, want God het nie gesê ek moet iets doen nie, maar ek het goed geweet. Dis die Heilige Gees wat jou goeie laat openbaar. Dan, who are you Lord? Paul said, I am Jesus, whom are you persecuting? Wat jy vervolg. Immediately, Paul began proclaiming Jesus in the synagogues. He is the Son of God. Watter manifestasie van die Heilige Gees het hier plaasgevind. Hy het onmiddellik besef, Jesus is die Seun van God. Hy was vir 3 dae lang blind. Watter vervulling van die Heilige Gees het by hom gegaan. Ek sal terug gaan luisie toe. Watter een het plaasgevind hier om? Hy was 3 dae lang blind. Hy was 3 dae lang blind en daarna toe hy daar wakker word, bykom, toe weet hy, Jesus is die Seun van God. Wat er in het plaas gevind? Wat er openbaring van die manifestatie van die Heilige Gees? Wat kan nie hoor nie? Geloof. Buitengewone geloof. Hy het geweet, Jesus is die Seun van God. Geloof. Hy het tot geloof gekom. So as jy tot geloof kom, is die Gees van God in jou. Weet jy hom? Kyk, ons gaan aan. Zacharia, daar word gegee hom weg, was filled by the Holy Spirit and prophesy. So hoe die manifestatie van die Heilige Gees deur Zacharia begin? Prophesie. Praise the Lord, the God of Israel, because he has come to his people to redeem them. To profeteer hy oor baba Jesus in Maria se maag. Kyk julle hierdie? Peter was surprised that the gift of the Holy Spirit should have been poured out on a Gentile. Okay? Whom they could hear speaking in tongues and glorify God. Hy stuur vir Petrus, hy sê, gaan bedien die Romeinse offisier Cornelius. En toe hy hom klaar bedien het en hom vertel het van Jesus Christus en hy het gedoop, begin hy in tale bid. So wat het vervulling van die Heilige Gees? Ja, die Romeinse offisier. Nie Latijn, onnetal. Toe begin hy in tale bid. Excuse, ek het myself nou nie taal gepraat nie. So bid in tale is 'n persoonlike, intieme taal. Dan, as jy in 'n gemeente is, en dan ook evangelisasie, waar God byvoorbeeld evangeliste uitstuur, en sê, gaan bid in jou taal. Dan terwyl daai persoon nou in sy taal bid, is hy eintlik besig om daai streek
se taal te praat. Maar vir my, omdat ek die taal verstaan nie, is dit dan in 'n... Dis wat gebeur by Babel, nie? Uitstorting van die Heilige Gees in handeling met die tale. Ja. For just as the body is one, and as many members, and all members of the body, though many are one body, so it is with Christ. So in one spirit, we are all baptized into one body. Waar die gees van God is, is daar die gees van eenheid. So wat gebeur? As ek ervaar ons moet iets doen, en jy is saam met my in die gees, gaan jy die selfde ding ervaar. Want daar moet eenheid wees. As ons drie mense saam is, en twee stem saam, en een stem nie saam, moet ons weerhoop het. En seker maak. Want God is nie 'n God wat verwarrend is. Ons het een keer baie jare terug, was ek en Jenny besig gewees om mense te doop, en vrouens te doop, en die een persoon het sy gevoel, is nog nie reg nie, en ek het gevra, Here, wat moet ons doen? En Here sê, my doop, want in die doop gaan ek al vry maak. En toe is Jenny nou na die tijd, soos in Here, maar hoe nie, toe sê hy, vir die naweek, het hy vir my die geestelike autoriteit gegee, en sy moes submit. Maar dan kom die verantwoordelikheid op my, om die verantwoordelikheid te vat, vir dat ek dit gedoen het. En toe is haar doop, toe kom sy vry. So dis moeilik, mens verkies, is baie lekker dat as een mens in unity is, en baie keer wat gebeur, wat ek ook al moes leer is, daar is een fyn lyn tussen die gees wat jou lei, en boeke wat jou leer. Een boek, sy riglyne, wat jy daar leer, is nooit belangriker as die gees van God wat jou lei nie. So baie keer sal mense funksioneer vanuit boeke wat hulle gelees het. So jy moet ook baie versigtig wees as jy boek lees, moet jy vir God vra, mag ek hierdie boek lees? Is dit nou die seisoen dat ek hierdie boek moet lees? Daar was 'n stadium in my lewe waar jy het gesê, jy moet geen boek lees nie, jy moet eers die Bybel dwars deur lees. Jy moet die Bybel ken voor jy boeke kan ken. Want as jy nie die Bybel ken nie, en jy lees 'n boek, kan die boek jou verwar as jy nie die woord ken. Jews of Greeks, slaves of... Kan jy die grate... Dan kan jy die vis tussen die grate uitgooi. Ja. Jews of Greeks, slaves of free, and all were made to drink of one spirit. Dit was een gees, en dit is die Heilige Gees. En dis waar het ons al functioneer. Maar hulle is ook nie seker of ek ken, hoe God ken nie. Dis verhouding. Dis een pad van verhouding en gehoorsaamheid wat weet of jy God se stem hoor of nie. Ons gaan foute maak. Ek het al foute gemaak. Dit gaan nie oor die fout wat ek maak nie. Dit gaan oor my gehoorsaamheid. God seën gehoorsaamheid. So, the will of my Father. Dit leer ons baie by Jesus. Dit was Jesus se hoofding wat ons omken. Not everyone who says, Lord, Lord, will enter the kingdom of heaven, but the one who does the will of my Father who is in heaven. So dis daai persoonlike verhouding wat ons met die Vader moet hê, deur die Heilige Gees, en doen wat die Gees van God ons sê om te doen, al maak het nie vir ons sin nie. Jesus, full of the Holy Spirit, returned from the Jordan and was led by the Spirit into the wilderness. En God het geweet wat hy gaan gebeur, maar hy het gesê, gaan nog steeds in die woestyn in, gaan vas vir 40 dae, gaan spandeer tyd met my, en die vyand gaan jou aanval. Ek weet het. En die vyand gaan hom aanval, en ek het die al vir julle geleer, in gees, siel en lichaam. Wat een is hierdie? Hy sê, verander, julle ken hierdie, verander, hoekom verander jy nie die klippe in brode nie? Lichaam. Dink, hoe gaan jy voel, as jy afspring in die engele vang jou, siel, hoekom aanbid jy my nie, gees? Wat doen Jesus? Hy doen die wil van sy Vader. Hy vat die woord van God soos 'n swaard, en hy sit die vand op sy plek, met waarheid van die woord van God, want die woord van God is 'n tweesnydende swaard. Hy sny tussen reg en verkeerd. Ek het hierdie rug sê, toe vrede naam het by anders aangebied het, voordat ek het aanbied, ek sê, joeg, Heere, dit klink raar af my baie ongeruslik. En hy sê, dit is die boundary. As jy aan my Seun Jesus Christus glo, kan jy hemel toe gaan. As jy nie in my Seun Jesus Christus glo, nie kan jy nie hemel toe gaan. Dis die boundary. Ek is 'n God
van grense. My Father, if it is possible, let this cup of suffering be taken away from me. And I say from this Hebrews book, yet I want your will, not mine, to be done. Is ons daar ons lewens? Is jy op 'n plek in jou lewe wat jy soos Jesus sê, nie my wil nie, maar u wil. Laat u wil geskied. En al werk dit nie, soos wat ek graag sou wil hê nie. As jy gaan kyk in Hebreërs 5 vers 6, 7 en 8, wat Jesus in die tuin van Getsemane was, gesê, Here, ek sien nie kans vir die lydingsbeker nie. Maar nogtans nie, my wil nie, maar u wil. En Vader sê vir hom, deur jou gehoorsaamheidspad wat jy loop, sal jy 'n hoër posisie hê, hoër as die priesters van Melchisedek. En hy sit aan die regterhand van die Vader. So therefore, I want you to understand that no one speaking in the Spirit of God ever say Jesus is accursed, and no one can say Jesus is Lord except in the Holy Spirit. Hoor jy dit? Dis hoekom ek sê, as jy in Jesus Christus glo, is die Heilige Gees in jou. As jy in Jesus Christus glo, het jy die gawes van die Gees. As jy in Jesus Christus glo, sal die vrug van die Gees in jou lewe al hoe meer word. Amen? Amen. So dit moet ons dan bid. I pray that according to the glorious riches, he may strengthen you with the power through his Spirit in your inner being. Dit is eintlik in Afrikaans, want dit is tot my... Maar ek, dat die krag van God, die rykdom van wie God is, binnen in jou sal wees, so that Christ may dwell in your hearts through faith. I pray that you, being rooted and established in his love, so may you have the power to understand, as all God's people should, hoe hoog, hoe diep, hoe lank, hoe wyd sy liefde vir jou is. Want as jy gaan weet wat jy weet, wat jy weet, hoe lief God jou het, gaan jy net gehoorsaam wil wees, aan sy wil, aan sy stem. Jy gaan nie iets anders wil doen nie. Jy gaan net vir hom wil leef. So may you experience the love of Christ through it to great and to understand fully. Mag jy regtig die liefde van Christus. Here, kom wys my die liefde. Want as jy nie, as ons nie weet hoe lief God ons het nie, dan is dit moeilik om te glo. Om regtig te verstaan hoe lief hy jou het, is eintlik die deurbraak. Lourentia, verduidelik net gou weer hoe hoor mens die Here se stem. Dit sal God se gedagtes in jou gedagtes hoor. Dit sal 'n sagte influistering wees van die Heilige Gees en dit sal lynreg wees met die woord van God. Dit sal nie iets wees wat nie in die woord is. So wat daar met baie mense loop met hierdie bandjie van what will Jesus do? So die vraag is eintlik, sou Jesus dit gedoen het? Is dit God se droom vir jou? En dit sal absoluut lynreg wees en dan bevestig dit op deur mense. En baie keer jy drie bevestigings nodig. Dink is in Handelinge 9 as ek reg onthou, het Petrus byvoorbeeld het God vir hom 3 keer 'n wit doek met onrein diere gewys. Dis waar die ding vandaan kom van 3 bevestigings. Wat hy vir hom gesê het hy moet na Cornelius die Romeinse offisier toe gaan. En ek dink Petrus het 'n bietjie getwyfel en gewonder of hy reg hoor. Ek dink hy, okay, kom ek wys vir jou dat jy reg gehoor het. Ek sal hierdie ou, dis nou net 'n Lourentia vertaling. Ek sal hierdie ou in tale laat bid om vir jou te wys dat ek jou na hom toe gestuur het. 'N fisiese manifestasie wat jy fisies kan sien en weet. So mag jy dan regtig die liefde van Christus ervaar en dit ten volle verstaan. Ons het eendag 'n vrouekamp gedoen. Daai laai days, die geel blommetjie. He loves me, he loves me not. He loves me, he loves me not. Dis wat ons doen. God is vir jou lief, finish and klaar. So then you will be made complete with all the fullness of life and power that comes from God. As jy weet hoe God lief God jou het, dan sal jy voltooi voel, die liedjie van the truth. Dan gaan jy weet dat jy kind van God is. Jy gaan weet, jy is die bruid van Christus. Jy gaan weet, die Gees van God is in jou. En dan gaan jy nie sukkel met jou identiteit nie.
Soos baie keer is mense aan my toe kom en sê hulle vir my, maar ek sukkel met 'n selfbeeld. Sê ek, maar jy hoef nie 'n selfbeeld te hê nie. Jy kan sommer net 'n godsbeeld hê. Maar ek het ook nie selfvertroue nie. Jy hoef ook nie selfvertroue te hê. Jy kan sommer net godsvertroue hê. Nie selfaktualisering nie, godsaktualisering. Want die oomblik wat jy enkel visie, God's eyes het, en jou oë op God gerig, jy gaan jy nie meer worry wat mense dink nie. So dan bid ek, dat God... Ek bid dat God the source of hope, waar is die bron van hoop, by God, jou volkome sal vol met vreugde, vrede, hoekom? Omdat jy in hom vertrou. Want dan sal jy 'n overflow hê, dan sal mense beleef, maar hier is 'n overflow, en dan het jy 'n confident hope, nie in jouself, in God, sodat die krag van God deur jou kan. So my hoop, my fokus, my geloof is daar vir die Here om dit te kom doen. Daai moet ek op 'n stadium leer. As ek vir jou moet bid vir genesing, dan bid Lourentia nie vir jou nie. Ek bid van die troonkamer van God af, vertrou ek daai genesing om vir jou te gebring te word. As jy die Here vertrou vir voorsiening, dan bid ons uit die troonkamer van God, dat God uit die troonkamer vir jou voorsien. Ek kan net maar die pad uitstaan, want is daarna toe. So nou sal mense sê, maar ek kan nie aan dit bid nie. Kan jy nie 'n appel uit 'n boom uitpluk en gee nie? Jy kan. Al wat jy hoef te doen is, haal net die appel uit die boom uit, gee hom net vir die persoon. Haal net die piesang af, gee dit. Jy is nie die piesang nie. Maak dit sin? So now, unto him that is able to do exceedingly, abundantly, above all we ask or think, according to the power of the work in us, unto him be the glory. Dis belangrik. God deel nie sy glorie nie. So wanneer ek nou die piesang of die pineappel of wat ek al afgehaalde vir jou gegee het, dan is ek nou nie trots dat ek hom gebak het en gemaak het nie, want ek het nie. Ek gee al die lof en al die eer en al die aanbidding kom God toe wat die skepper is, wat die geneeser is, wat voorsien. Daai kant toe. So wanneer ons getuig ook, dan is dit altyd tot die glorie van God. Dis soos God het weer dit gedoen en hy het weer dat gedoen. En dis ons ingesteldheid saam met die Heilige Gees. Amen. Is daar iemand wat iets wil deel? Ek kan maar opsit.